Wat sou jy doen met so ekstra 10 of 20 of 30 000 rand 'n maand in jou sak? Ek is Pieter. Ek weet ek sal definitief kan sorg dat my kinders 'n beter toekoms gaan hê, want die universiteit gaan betaal wees. Kyk net hierso, 108 000 in April, Karina Johnson. 782 000 rand in die laaste 9 maande wat sy mee besig is met dit. Dan het ons volgende hierso. Daleen, ja, Daleen Kreer, 100 dollar terwyl hulle braai. 100 dollar is, jy kyk nou, omtrent so 1700 rand. Dan het ons hierso vir Maruska Kotse, 1400 rand affiliate payout. Zelda Smit, 100 dollar weer eens op 'n vakansiedag. Glo die ding werk hier. Hierso is mos die bewyse, man, dit werk. So as jy graag wil weet hoe hierdie mense en almal van ons saam dollars verdien in Suid-Afrika, daar is ook of 'n klaskamer wat hulle bietjie na ons video's kan kom kyk. As jy wil deel word daarvan ook, kom loer 'n bietjie in. Kom loer in by die A-span. WhatsApp vir my, my nommer is hier langs die groen knoppie, of bel vir my of sê vir my info en ek deel dit graag met jou. Baie dankie, Pieter is uit.